Hallo, my naam is Jesse Farfad en ek het hoërskool bastel as my hoërskool gekies. Die rede daarvoor is, ek het baie van die manier gehou hoe hulle die kinders hanteer en die en hulle waardes, so wat die vrug van die gees is. Ek voel dat hulle die kinders as individu gaan sien en dat ek my volle potensiaal as 'n meganiese ingenieur sal kan toepas met al die vakke wat hulle aanbied. My naam is Milan Jacobs en ek is al van graad 1 'n trotse Rappie-leerling. Ek gaan volgende jaar my hoërskool wagpos toe. Ek weet dit gaan 'n groot aanpassing wees, maar ek glo en vertrou dat ons Hemelse Vader ons daardeur sal help. Laerskool Rapportryer onderwysers het diep spore in my lewe getrap en ek sien beslis uit vir hoërskool. My naam is Tjannie. Ek is 'n trotse Rappie-leerling. Ek het hoërskool Basnieuw gekies omdat dit suiwer Afrikaanse skool is en omdat dit baie goeie waardes het. Ek sien ook baie uit aan die hoërskool omdat ek nuwe vriende kan maak en nuwe avonture kan beleef. Dankie. Hallo, ek is Anja Pieterse. Ek sien trots en rap leerder van kleins af en ek het hoërskool Basnieuw as my hoërskool gekies. Dit is 'n Christelike Afrikaanse skool. Hoërskool is 'n baie aanswekkende gedagte, want dit is nuwe vriende, nuwe onderwysers en 'n nuwe ervaring. Maar ek sit alle vertroue in die Here en ek weet dit sal goed gaan. Dankie. Hi. My naam is Alina Jansen en ek is 'n leerling in Laerskool Rapportryer en sal volgende jaar na hoërskool moet gaan. Ek is baie opgewonde vir volgende jaar omdat daar 'n nuwe ervaring sal kan wees om te ervaar en nuwe geleenthede sal kan wees om aan deel te neem. Dit is 'n baie trotse skool en ek is baie opgewonde om daaraan deel te wees.